Hi Stenie, het jy gehoor? Van wat? Sussie se kind wat hy dom skool toe gaan. Wat 'n dom skool? Daar in Worcester. 'n Dom skool, dis nie 'n dom skool nie. Dis iets goed as 'n kind gaan na skool toe. Want die ander vrou se seun, ek dink sy naam is Rowan Philander, hy was ook by high school. En kyk wat het hy vandag geword. Hy's 'n bewaarder of iets, of 'n natuurbewaarder is hy. Ja, en dan is of hy's op die army, ek weet nou nie, maar ek het hom eendag gesien met die army klere aan. Ek kan nou nie so presies sê nie, maar okay. Hy het daarom iets geword. Hy was ook daar gewees en dan is dit hy ander seun wat so mooi sing. Hy was op die herberg gewees. Ek dink hom naam was, wat is die seun se naam? Ek dink sy naam was Wilton Franse. Hy by die herberg. Hy het ook daar skool gegaan. Dit is nie 'n dom skool nie. Ek hoor die mense sê Tulbagh is 'n dom skool en 'n skollie skool en Nuwe Hoop. Dis nie waar nie. Ons almal kan nie onderwysers raak nie. Ons almal kan nie dokters raak nie. Waar is die mechanic? Jy leer daarom iets, jy leer 'n mechanic, 'n boilermaker, 'n sweisser en wat als is dit en dan leer die meisies met hulle naels en die kos maak en al daai klomp goed. Dis vir my was beter as jy 'n kind stuur voor jy die kind na die hoërskool toe stuur. Jy verongeluk eintlik jou kind as jou kind nie opstuur en daai kind is nie gemaak vir daai skool nie, maar dit beteken nie die kind is dom nie of dis 'n dom skool nie. Soos vir my is Nuwe Hoop is maar net die laaste hoop vir die kind. At least raak die kind iets en hy sit hier op die winkel se stoepe, sit en skarrel hier 2 randjie of 5 randjie nie. Hy Stenie, doen jy my nou in? Nee, glad nie, ek doen jou glad nie en ek sê jou maar net die waarheid. Want die mense het sulke as hulle net die van hulle reg kry. Want baie dink, ek weet julle is familie. Ek weet julle is familie en ek kan dit maar vir haar gaan sê. Kyk waar werk sy vandag. Van te trots, haar ma was te trots geweest, nou wil sy jou kerk kind stuur. En ek voel dis net reg om jou, is net reg vir my om jou kind so toe te stuur. En wat wil ek nou gesê het? Ek het nou sommer nou van my story af. Maar anyhow,